Hulle noem dit die wêreld se wildste roeitog, van die Kanariese eilande oor die Atlantiese Oseaan tot by Antigua. Piet Botma van Pretoria het hierdie roeitog aangedurf en triomfantelik aan die ander kant uitgekom. Ons het van sy wedervaringe oor 'n roeiles in Simonstad gaan hoor. Hy het homself die Freedom Rower gedoop en met sy roeitog R300 000 ingesamel vir liefdadigheid. Maar hierdie dapper avonturier en seeman is eintlik 'n Pretoriaaner en oud Affie. Weet jy, het nou seker baie keer al wat mense jou gevra het, maar hoekom spesifiek Freedom Rower? Dit was vir my iets wat regtig belangrik was, dis jou identiteit in die reis. En ja, om verskeie redes. Eerste ding is ek het nog altyd gesê die see laat my nederig en vry voel. Tweedens het dit vir my gegaan om mense bietjie te inspireer om uit te breek uit dinge wat jou vashou of goed wat jy dink jou verhoed om jou drome na te jag. En derdens het ek 'n charity campaign saam met die Rooi gehad en het dit daaroor gegaan om hierdie kinders van die charity campaign om hulle te help om vry te breek uit hulle omstandighede na 'n toekoms met hoop. Vir die reis moet elke span koppel aan 'n charity. Ek het iets gesoek wat te doen het met die see en saam met dit het ek besluit om te gaan met 'n charity wat kinders help. Ek het na 'n lang soektog by the Small Things Foundation and Local Surf Lounge Academy uitgekom. Wat net die ander kant in Meisenberg is. Hulle leer die kinders se liefde vir die see, leer hulle surf, mentor hulle en om met surf en 'n liefde vir die see vir hulle amper hoop vir die toekoms te skep. So wat doen Piet Botman nou as hy nie so op die oop waters vaar nie? Wat is jou day job soos hulle sê in Engels? Johnny, ja, ek is eintlik 'n eiendomsontwikkelaar wat bly in Pretoria of Midstream in Gauteng. Maar ek het ongelooflike liefde vir die see al vir baie jare, van dit ek kan onthou. En ek probeer maar die twee so balanseer soos mens aangaan. Toe ek begin het met hierdie roei was een van my grootste uitdagings, waar gaan ek oefen? Waar gaan ek leer roei? Want ek het 2 jaar terug kon ek nog nie roei nie. Ek het rondgesoek en baie bevoorreg dat ek by die roei klub hier in Simonstad uitgekom het. Hulle naam is die Cape Coastal Rowing Club. En ja, ek was bevoorreg om vir so jare en 'n half lank so elke tweede, derde naweek af te kom Simonstad toe en hierso te kom oefen saam met hulle. Is jy maar van nature avontuurlustig ou? Jy hou van buitelug en sport oor die algemeen? Ek dink ek was nog altyd 'n sportiewe ou. Op skool, na skool aan verskillende forme van sport deelgeneem. Ek het na skool ook begin vis skiet en ek dink selfs met die roei is dit nog steeds my groot liefde en my groot stokperdjie. Saam met nagenoeg 40 ander bote het hy as 'n solo-roeier deelgeneem wat aanvaar word as die moeilikste kategorie om aan deel te neem. Ek het so 10 jaar terug daarvan gehoor. Ek dink my eerste gedagtes is hoe is dit moontlik? Die ouens is mal om dit te doen. Ek het tog daai tyd vir myself gesê dit sal ongelooflik wees as ek eendag hierdie ding kan doen en eintlik sal braaf genoeg wees om dit te doen. Maar ek het dit gebeere en dit was 'n ver weggebeere droom tot ek seker so 3-4 jaar terug noem dit die moed gehad het om die besluit te maak om regtig hierdie ding ernstig te oorweeg en éventueel te besluit het om dit te doen. Piet, die kanoe wat jy gebruik het, is nie sommer nou enige hierdie as mense so kan stel, kanoe. Dit is nogal 'n ander tipe vaartuig, is dit nie? Johnny, ja, die boot is gebou in Holland. Hy's basies 7,5 meter lank. Hy het 'n kajuit in die voorkant en in die agterkant. Die een slaap jy in, die ander een gebruik jy as stoorplek. En dan in die middel in die oopte is basies dan die roeistasie waar jy nou sit en roei noem dit dag en nag. Ek het vir baie ons gesê die boot wat ek geroei het is baie groot om te roei en baie klein om op te bly. Derek Reed is 'n absolute legende. Jy het baie by hom geleer. Ja. En ek kan amper glo die man is al 81 jaar oud, maar al hy kennis, daai ervaring wat hy met jou gedeel het ook. Hy's so 'n roei guru as ons dit so wil noem. Die jong ouens, jy weet, hy roei nog baie van hulle ook weg. Piet is a big man and it's very difficult to teach big men to row because usually they are very aware of their power, their strength and they want to use that in the boat. And unlike rowing machines in the gym where you just go backwards and forwards, the boat you sit in and you travel in it. So Piet had to learn to use his body mass and less of his absolute power. But he's a strong man and he really wanted to row, so he behaved himself and he got on with the job.
He's focused. He wants to do it. So if he says, I want to row the Atlantic, that's what he wants. And he just did it. Very, very strong man, mentally and physically. I'd so hashtag would say meter small. I didn't always have to small. I so doel gedrewe en passievol oor alles. Ons is al twee so avontuurlustig. Waar ek ergens oor die berge en obsessief is bietjie oor die berge, is hy nogals anders as hy nou een obsessief oor die see. En ek dink daai twee saam, as ons twee saam sit, is ons nogals 'n goeie span. Dit was 4800 km en het om 45 dae 22 uur en 47 minute geneem om sy roeitog op die 12de Desember 2023 aan Antigua se kus te voltooi. Piet, vat vir ons van daai wegspringdag. Hoe voel ou as jy daarvan af wegtrek en jy weet jy het nog 45 dae wat nog voor jou lê? Johnny, ja, vir my is die wegspring nog steeds een van die absolute hoogtepunte van die roei. Daar's verskriklik baie emosie en selfs maar vrees en onsekerheid en so in die atmosfeer. Ek kan myself weer indink en ek is nie bang vir water nie. Ek hou ook van die see en ek het daar groot geword. Maar ek dink as 'n ou op die water gaan en jy dink myself, luister, ek is nou op hierdie oop water. As hier nou 'n storm kom, wat maak dit? Het jy ooit storms beleef? Johnny, een van die grootste uitdagings van hierdie roei is jy met jouself amper maar oorgee aan die see en wat die see vir jou gaan bring. En ek dink vir al ons mense wat dinge wil beheer altyd en goed is, dis regtig 'n groot uitdaging. Nou, ons het so van dag 2 tot dag 9 was ons basies in 'n redelike groot storm op die see. Winde van oor die 35 knope, branders wat 6-7 meter hoog was. En ek moet sê, ek het gedink ek gaan die eerste paar dae in die roei inkom en ek gaan rustig gewoond raak, maar ons het van dag 2 af in hierdie storm en dit was 'n redelike harde, vinnige bekendstelling aan oseaanroei. In die reis self is daar 'n veiligheidsspan wat maar so 'n paar ouens is wat van land af die bootjies monitor, maar behalwe vir dit is jy alleen op die groot see. Nou eerste week was my erg. Dit was dit in die see was rof en ek weet ek het nie baie van gehoor daai eerste 4-5 dae het ek niks gehoor van hom nie, maar ek het moet gestres nê. Nee. Ek het geweet ek het regtig in my kop geweet dit gaan okay wees en ek weet die Here se hand is oor hom. So jy staan in die oggend op, daar is toiletgeriewe, jy kan daarom eet en daai tipe van ding. Jy lag nou, maar ek kan myself weer indink. Ek sê die toilet een vinnig antwoord, okay. Die toilet is 'n emmer. So. Ek het opgestaan in die oggende, 3-4 ure geroei, geëet, 3-4 ure in die middag geroei, weer geëet, partykeer vinnig geslaap en dan het ek weer in die aand 3-4-5 ure geroei tot so 12 uur in die aand of so en dan weer gaan slaap tot seker 6 uur die oggend as jy kan slaap. Ek het al goed gedoen waar dit maklik is om te sê jy moet net nog 10 km of jy moet net vanmiddag nog vasbyt of net nog hierdie week, jy weet, maar dis min wat jy vir jouself sê jy moet net nog 30 dae vasbyt. Ja. In the middle of the Atlantic Ocean, just me on Santiago, my boat, taking a swim. Woohoo! Ek het so, ek dink is so 5 dae voor die einde, het ek een middag toe ek lekker moeg was na harde roei, het daar wolke opgekom en 'n reënbuie so oor die see gehad en daar het 'n volle reënboog oor die see gekom. Daar was vir my ongelooflik. Ek dink om twee redes. Die ene dit het net vir my weer gesê jy's nie alleen op daai boot nie. En tweedens, ek het gevoel you've got this, you've made it. Ek moet sê toe daai vag, die SA vlag se vashou. Ek het nie gedink dit gaan dit tref jou so diep nie, maar dis jy's so trots binne jouself en jy kan sien hy is ook net hy was dit so was verlig, maar ook dis net hy was trots en ek wou amper sê hy's amper nog meer gedetermineer daarna om net nog iets te doen. You must remember that he's never rowed before, so it's a daunting task. That takes real courage, so full marks for him actually having done it and achieved such a good result. A true ambassador for South Africa, isn't he? Absolutely. An ambassador for human beings. More people should be like him and just get down to doing things. Wat het Piet Botma van homself geleer in hierdie 45 dae op die see? Die ding wat ek definitief geleer het is dat jy weet om iets soos hierdie aan te pak is eintlik 'n hele groot journey wat begin van die droom tot waar jy die bitter moeilike besluit maak om dit eendag te doen en wie jy word in die proses en wie jy is in hierdie proses baie belangriker ook is as wat jy bereik. Robert Frost het eenmaal gesê dat moenie gaan daar waar die pad jou lei nie, maar eerder daar waar daar geen pad en geen roete is nie.
Piet Botma het beslis hierdie avontuur sonder enige roete aangedurf, maar in die proses 'n storie beleef wat hy vir die res van sy lewe met hom kan saamdra.